Bal word vertikaal opwaarts vanaf die boonste rand van 'n gebou geprojekteer. Punte P, Q, R en S stel verskillende posisies tydens die beweging van die bal voor. Ignoreer die effekte van lugweerstand. Tussen watter twee punte sal die bal die grootste verandering in kinetiese energie ondergaan? Die korrekte antwoord is D, tussen Q en S. By punt P word die bal opwaarts gegooi. Daar is beweging, so daar gaan 'n sekere kinetiese energie wees. Kom ons sê dit is gelyk aan X. By Q is die bal op sy maksimum hoogte. Die snelheid is 0, so die kinetiese energie by hierdie punt gaan gelyk wees aan 0. By R is ons op dieselfde vertikale hoogte as P, so die kinetiese energie by R gaan gelyk wees aan die kinetiese energie by P, so dit gaan gelyk wees aan X. En by S gaan ons kinetiese energie groter wees as X, want die snelheid is op 'n maksimum net voordat die bal die grond tref. So tussen watter twee punte gaan die verskil die grootste wees? Ons maksimumpunt, weet ons, is by S. Waar is ons minimumpunt? Ons minimumpunt is by Q. So tussen Q en S gaan die verskil in kinetiese energie die grootste wees.